Dan gooi jou dammit oor en hy gaan dan basies afgetrek word met hy's positief gelaai en jou grond is negatief. So ja, hy vind sy huisies en dan begin hierdie goed uitswel. So hulle is nou baie dun in die krake en oor so 4 tot 5 dae swel hulle tot so 2, 3, 400 keer uit. En so vul hy daai openinge in die grond. Dammit, wie is julle? Wat doen julle? Jy het 'n klomp koppies en water hierso, verduidelik my gou. Ag wel Choopie, water is belangrik en amper al die boere het damme. So dammit maak dit vir jou moontlik om jou dam of jou damwal te red sonder om die water eers uit te haal. Dit is obviously gaan oor tyd en geld en ons kan spesifieke plekke ook teiken. Okay, so verduidelik my wat is die konsep agter die ding? Wel is basies daar's 'n damlek want daar's poreuse areas in die grond of krake of sulke tipe dinge. En dis waar die water deurgaan. So ons het hierdie polimeer uit Australië uit. Dis baie klein poeiertjies. So jy kort nie baie nie. Okay, wag, voordat jy daai goed ingooi, daar wys vir die ouens. Okay, so is 'n bietjie, dis dalk bietjie te veel. Ja. Okay. So basies hier is jou dam wat lek. Ons gooi 'n bietjie meer water in. Dan gooi jou dammit oor en hy gaan dan basies afgetrek word met hy's positief gelaai en jou grond is negatief. So ja, hy vind sy huisies en dan begin hierdie goed uitswel. So hulle is nou baie dun in die krake en oor so 4 tot 5 dae swel hulle tot so 2, 3, 400 keer uit. En so vul hy daai openinge in die grond. Okay, so hierdie goed gaan lê dan basically in daai krake en dan sort hy hom nou uit, nê? Nee. 100%. Okay, maar ek het nou nie noodwendig 'n dam wat krake en my dam lek nie, maar ek wil kyk na 'n nuwe dam. Hoe kan die goed my help in terme van as ek 'n nuwe dam wil bou? Moet ek hom linings gooi of kan ek met die goed gebruik? Jy kan ou damme, nuwe damme met damme behandel. Obviously ons kyk nie jou dam. Alle damme is uniek. Party het bietjie meer klei as ander, party is bietjie meer klip. So ons vat 'n dam op sy eie en ons gesels met jou, ons kom kyk en dan gaan ons vir jou sê of damme 'n opsie vir jou is of nie. Nou okay, hoe lank is julle al besig met hierdie goeders? Is dit nou net 'n ding wat julle nou oornag ingebring het en nou gaan jy almal se damme seël? Hoe lank is julle al besig met die storie? Nee, ons doen dammit al, hier is ons 10de jaar. Julie is ons 10 jaar oud, so loop daar al op pad. Wêreldwyd is ons vervaardiger al 20 jaar in die damseelbedryf met dammit. En ek neem aan, dis nie giftig vir visse en jou diere en daai tipe van goed nie. Dis 100% veilig, is nie toksies nie. Ja, dit is glad nie gevaarlik nie. Dit is actually veilig vir menslike gebruik. En o ja, dis waar, ek het al 'n slukkie gevat van hulle, ek het vergeet, nê. Nee. En ek het hom na die tyd gebel, toe gaan ek soos ek het 'n sluk gevat, ek hoop ek gaan alright wees, nê. En ek was nou die dag aan die noorde gewees, waar ons nou regtig begin, waar hulle 'n nuwe dam gevat het en uitgelê het en nou is daar actually seekoeie en krokodille en goeders wat daar inkom, goed wat julle nou nie hierdie kant het nie. Maar wat is die langslewendheid van daai ding? As ek hom nou ingesit het daar, hoeveel jaar sal hy nou hou voor ek hom weer moet oordoen of weer 'n lining moet gee of so? Kyk, ons sien dammit as 'n permanente oplossing, maar hy gaan afbreek in water, CO2 en 'n bietjie potassium en soutte oor so 8 tot 10 jaar. Maar teen daai tyd sou hy dam eintlik al klaar geseël het, want hy kry heeltyd silt en stof en allerlei goedjies wat hom net gapings vul. 100%. En dan sê vir my, hoe werk julle? Kom julle uit na my toe met die, as ek 'n dam het wat 'n probleem het of wat ook al, hoe werk julle storie? Kyk, ons is gebaseer in die Kaap. Ek was eintlik maandag gewees link by Zanzibar grenspos. Dis ja, dis nie die Zanzibar waaraan julle dink nie. Dis letterlik 'n klipgooi by van Zimbabwe af. So ons opereer oral, maar ons is gebaseer in die Kaap. Vat ons nommer, ons stuur vir ons 'n pin en foto's en video's en dan kom kyk ons. Uitstekend. André, dankie baie. Dankie Choopie.